Deuteronomium 28 vers 7 sê die Here sal jou vyande wat jou aanval vir jou laat vlug. Hulle sal uit een rigting teen jou opruk, maar in talle rigtings voor jou uitvlug. Gelukkige nuwe jaar. Vandag wil ek hê jy moet sien hoe die mure van weerstand voor jou verkrummel. Ek wil hê jy moet sien hoe God jou vyande aanvat en hulle boei. Hulle is magteloos wanneer jy hulle aan die Here oorgee. Ek wil hê jy moet sien hoe die berge van onmoontlikheid wat jy in die gesig staar in die see gegooi word. Begin om vir God die begeertes van jou hart te vertel en kyk hoe hy jou paaie reguit begin maak. Kyk hoe hy begin om dinge in jou lewe te laat gebeur wat jy nooit gedink het moontlik was nie. Fokus jou geloof op die uitkoms. Op die oomblik kan die omstandighede somber lyk, maar dit is net blote stepping stones in die algehele verhaal van jou lewe. Hou aan om vorentoe te marseer. God sien jou einde van die begin af. Bly gefokus op hom. Ek het die boek Openbaring gelees en ons wen. Groot dinge lê vir jou voor wanneer jy jou lewe aan die koning van konings oorgee. Baie dankie Hemelse Vader vir hierdie genade van nog 'n jaar. Dankie vir die beloftes vir die nuwe jaar wat voorlê. In Jesus se naam. Amen.